God is 'n veilige toevlug. Hiervan lees ons in Jesaja 26 vers 4 wat sê: "Vertrou altyd op die Here, want die Here God is 'n veilige toevlug." Die konteks waarin hierdie gedeelte geskryf is, is wanneer die Messias sal kom, sodat alles in 'n regverdige en billike en vredevolle koninkryk sal wees. In daardie tyd het hulle nog uitgesien daarna en die Jode vandag sien nog steeds uit na die koms van die Messias. Ons weet die Messias het in Jesus gekom. En in Jesus beteken dit God is 'n veilige toevlug. Dis nie 'n geval van God het ergens vir ons 'n veilige plek nie. God is self die veilige plek. God is self die plek of die persoon waarheen ons kan gaan met alles, al lyk dit asof niks nog reg is rondom ons nie. Al lyk dit asof alles de mekaar is, asof die oseane op ons wil afstorm soos storms op 'n see. Die punt is, God self is die veilige toevlug. So neem jou toevlug, neem jou heenkome, neem jou rigting, jou veiligheid by God self. In Jesus. Leef geïnspireerd.